Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vir hierdie dag. Nou kind van God, jy het seker al baie gehoor dat waaroor predikers en selfs mense van ons ouers ook baie oor praat en dit is dankbaarheid. My boetie en sussie, dit is iets wat so belangrik is in nie net 'n Christen se lewe nie, maar in enige iemand se lewe en dit is dankbaarheid. En weet jy my boetie en sussie, dit is so hartseer dat dankbaarheid, as ek nou so mag reguit praat, eintlik 'n vloek geword het, want mense ken nie meer dankbaarheid nie. Dit is asof alles word net vanselfsprekend aanvaar. Alles sal maar net gedoen word. My boetie en sussie, dit is iets wat ons ernstiglik sal moet aanwerk, want dankbaarheid is net, dit dra net soveel krag. Ek meen, in alles wat ons doen en sê, moet ons God kan verheerlik. En hoe kan ons dit doen as ons nie dankbaarheid het nie? En soos ek ook bedien het van die hart, as daar nie dankbaarheid in jou hart is nie, hoe gaan daar dankbaarheid uit jou mond uit kan vloei? Wees in alles dankbaar, want dit is deur die Here gegee. 1 Tessalonisense 5 vers 18, 'n baie bekende vers, om in alles dankbaar te wees. My boetie en sussie, dit is vir my hartseer, dit is vir my hartseer om te sien dat daar mense is wat uit hulle pad uitgaan om vir iemand of die lewe makliker te maak, of hulle te help, en hulle kry nie 'n tikkie dankbaarheid daarvoor nie. Dis so hartseer, en ek wil graag elke een van julle uitnooi, insluitend myself, waar ek ook baie keer die fout maak, om nie die dankbaarheid te wys wat ek veronderstel is om te wys nie. Dat ons van vandag af regtig 'n punt daarvan maak, om meer dankbaarheid te wys, en met hierdie sê ek nie, jy moet die persoon aanbid wat iets vir jou doen nie, maar om net te sê, baie dankie vir dit wat jy vir my doen, baie dankie hiervoor. Maar ek bedoel nie om soos hierdie persoon te ja en amen met dankbaarheid nie, nee, daai opregte dankbaarheid, daai dankbaarheid wat Jesus Christus van ons vra, om vir mense te gee en na ander mense uit te straal. Dit is die dankbaarheid wat ons moet hê, my boetie en sissa. En dis hoekom ek sê, ek wil graag bid vir elke een wat dankbaarheid afmaak asof dit niks is nie, asof dit maar net 'n plig is, dat mense maar net vir jou iets moet doen, en jy hoef nie dankbaar te wees daarvoor nie. Kind van God, daar is regtig soveel dinge waarvoor ons kan dankbaar wees. Weet jy, al is jy in die kleinste dingetjie dankbaar. Ek meen, if you are faithful in the little, you will be appointed over the much. You will be faithful over much. Daar is soveel verse wat praat oor om in die bietjie dankbaar te wees, sal jy die meerderheid kry. En ook dankbaarheid, my boetie en sissa, as jy vir iemand wys hoe dankbaar jy is, weet jy, jy gaan daai persoon aanspoor om meer en meer en meer goed te wil doen. Want hoekom? Want hulle kry iets terug. Ja, dit mag dalk miskien nou nie materialisties wees nie, maar die woord, my boetie en sissa, woorde speel 'n groot rol, en dis hoekom ek voel ons moet regtig op 'n punt kom om net weer op daai vlak te wees van waar dankbaarheid die hoogtepunt in ons lewens is, die middelpunt van wanneer iets vir ons gedoen word. En natuurlik in ons gebede, my boetie en sissa, om in ons gebede vir God dankie te sê. Jo, ek meen, as iemand net heeltyd vir jou iets vra, maar jy kry skaars 'n dankie, hoe dink jy nie moet God voel nie, as ons net vir hom vra? Maar waar is die dankbaarheid? My boetie en sissa, ek is seker, hierdie woord gaan iets in julle oopmaak en iets aan julle openbaar, dat hoe belangrik is dankbaarheid. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa. Liewe Here, ek wil bid dat waar dankbaarheid nie meer dankbaarheid wys nie. Liewe Here, waar dankbaarheid eintlik soos 'n vloekwoord geword het, waar dit moeilik is om dankie te sê, wil ek bid, Here, dat dit kom herstel. Ek bid vir restaurasie in hierdie beginsel van dankbaarheid. Asseblief, liewe Vader, in Jesus Christus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself, wees geseënd. Totsiens julle.